Goed, die volgende metode praat ons van 'n mind movie om jou brein en jou doel te kan formuleer. Nou, dit is presies soos 'n film wat jy gaan kyk. Jy kyk hom tot die einde en hierdie volmaakte einde, perfekte einde wat jy geniet, is daar. Nou jy skep vir jou so perfekte einde, perfekte resultaat. En of dit is gesondheid of dit is 'n fiets wat jy wil hê of 'n werk of wat ook al, en jy sien dit en jy speel dit in jou kop af. Jy kyk vanuit 'n derde persoon posisie hoe jy dit geniet, hoe jy dit inleef en asof dit reeds daar is. Nou saam met die 'n droombord, jy plak dalk daai fiets op en elke keer as daar verbystap, herinner jou brein jou dit is dis wat waarop ons mik. Maar dan, soos jy deur die dag gaan in geloof, sien jy klaar hoe jy daai fiets ry, hoe jy dit geniet. Jy sien klaar die perfekte einde en jy leef jou voluit daarin met 'n dankbaarheid, met 'n opgewondenheid, met hoë emosie van joy. En dit is hoe 'n